Eu não sei o que foi um boi ali nas cabeças aqui. Eu tava sem ver! E a Hero! Yankee! Ela disse a minha vida se convida a ficar Hy sing hulle wat hy gesing het. Wat gesing het? Jack, Pero, Amper. Ek het net so 'n grapie, want ek weet nie van hom wil vertel. Wat is die? Hy man, die bless op. Kyk jy nou eens? Hierdie wat gebeur. Ons gaan na 'n begrafnis, Xander daar in Robertson. Nou hy bly nog kort by my. Nou ek is nie so lekker bekend met sy naam. En die van die verskil. Okay, maar dit is 'n Kalahari. Ja, ek snaak so goed gesing. Maar weet jy wat gebeur die paar as die dag daar? Ek vind 'n probleem met my bakkie. En nou moet ek van die graveyard af haas om die ding uit te sort, want ons moet hier uit Robertson terugry, ons nou Strand en bussen deur die blok. Die dienaar eintlik gelig. En nou sit ek met 'n Anyway, nou kom ons daar onder by die huis. Nou moet ek die bakkie mos nou opjet. Exactly. Verstaan jy? Om te kyk waar is die probleem. Kyk, wacht over. Vraag wat aan. Ek het kinders daar, soos my eie kinders. Allemaal, is my kinders daar. Ek wil gewoon met hulle sê, waar is my knappe? Gaan we doen. Ja, nou sê ek om, hy moet my net gewoon help. Exactly. Kan jy gewoon paar klippen? Exactly. En dan was nou die jackie in die bakkie druk. Wat sê ek wat jack onder die bakkie druk? Maar nou hoor nie, die jack, maar nou sê ek met nou vir hom, toe ek die jack nou onder in sit en die ding nou stendig sit,
Nou sy hande haar klas swart, ek weet mos hoe lyk 'n mermaid se hande, hy swart. Exactly. So staan hy met sy swart hande, nou sê ek om, Jack die ja, ding. ja, ek sê nie Jack die ding, ek sê Jack die ding. hy staan en kyk vir my, nou sê ek, soos ek sê Jack, hy sê hy amen posie, ek sê Jack, hy sê amen posie, ek sê Jack, hy sê amen posie, wat ek gaan op moet later sê, my man, die man verstaan nie sy van is Jack, Die man is hier. hy is hier, Hi, Xander. Kijk eens nou, ons gaan gewoon het vir Gregory maar een volstuk sing. En daarna trek ek my blauw baadjie aan. Ek heb The Potter, maar ik ga vanavond voor jullie doen The Anchor Hold. Kom ons gee die nou met prijs die baas. I have changed. Long time somewhere out there. The open sea, by faith alone, and sight unknown, and yet these eyes watching me for the though the ship is burning, the anchor holds, though the sail are torn. I have fallen on my knees as I face the raging seas, the anchor holds in spite of the storm. I have vision and I have dreams. I can even have it if I but I never knew that this was my truth. Like grains of sand in my head, for your
slow. Thank you. It was in the night, in the storms of my life. There's wind of blue, it's love to you. Walk alone, though the ship is battered. Yes, the anchor home, though the sail are torn. I've fallen on my knees as I pray for you and go home in spite of the storm. I've fallen on my knees as I pray for you and go home in spite of the Okay, I'm Lady Grace. My eerste taal is eintlik Engels, so ek gaan maar Engels praat. I'm Lady Grace. Born and bred in Mitchells Plain. Ja, ons kan ook Engels praat. Ons kan ook soos die wit mense praat, so ja. And I'm a representative of CASTSA, which stands for Christian Artists Stand Together. Besides my day job, I am a presenter on Radio KC on a program called Cast in Focus. You can tune in on a Tuesday between 9 and 11 p.m. and we will play you the best local gospel music. So I spoke to some of you over the phone. Yes, ek moet my phone toe opgetel het terwyl ek werk. So ja, soos ek gesê het vroeër, ek werk ook vir Cyril Ramaphosa. So ek het my eie tyd, ek kan werk op my eie tyd, hulle sal nie weet nie. So ek kan weggaan toe van die werk ook, wat moet nie vir hulle sê. Ja? Okay. Life. Anyway, ja, so ek hoop julle geniet hierdie song wat ek nou vir julle gaan sing. Die man kan nie weer vir my skree, so nie. Sê. Ek kan ook nog van opkomen, julle kan mos hoor, nou, okay, wat ek check op julle nog s'avonds. Oh Lord my God, when I also wonder, consider all the words thy hand hath made. I see the stars
thunder, like power throughout the universe display. Lifting my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Lifting my soul, my Savior God to thee. That God saw me. Take it, let on that cross, my burden gladly bearing, He bled and died to take away my sin. Losing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Losing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou when Christ shall come, shouts of acclamation, and take me home, my joy shall fill my heart. When I shall in adoration and proclaim, my God, how great thou art. This is my soul, my Savior God to thee. How great thou art. My soul, my Savior God to thee. How great thou art. How great thou And is it in the way that you can see Guys, just stay right here. We're gonna be tuning right back with you wat die man in sê, the next 20 my minutes. omstandighede Right, peace out. bepaal wie ek is en wat ek is. Ek mag miskien soos julle groot raak. Maar is hulle ons verstaan? Verstaan? Wat is dit? Sit ons staan. Ons staan of sit? As julle so mooi vraag moet bly staan. As jy wens nie dit. Lyk na level. Wat sal ek sê om ouma's of wat? Ja, Xander, welkom in die strand. Baie dankie.
En dit is al die mense wat elke dag na jou kyk. Awesome. Kan ons net 'n bietjie opkry? Ek waardeer dit baie. Ek is altyd vir my humbling as ek uitkom en ek gesels met mense en ek sien die reaksie. Maar besef jy net eintlik hoe klein jy is in vergelyking, né? En dit is wat die Bybel ons leer, as ons moet nederig bly, nie ongeag omstandighede nie. Xander sê vir my, hy is Xander. Ek was gesels graag met Theodore. Maar ek sê Theodore. Vanavond gaan we Theo vanavond ontmoet. Nie vir Xander met sy ou soos. Ja, maar sê vir my, waar is jy gebore? Gee 'n bietjie agtergrond. Ek is gebore in Heidelberg. Dis ek is so 2 ure uit die Kaap uit. Klein dorpie, klein dorpie. I mean, soos die Strand, né? Klein, né? Eerste rivier, Kraaifontein, Kuilsrivier, klein plekkies, né? Ek is... Kan ons dit voor mekaar? Yes, die plekke, alle plekke, ek praat van klein plekkies. Ek praat van alle, maar in elk geval, wat ek wil sê is, dis die ding van waarvan hy kom, né? Julle moet mooi luister. Kinders, ons moet kom ons raak kalm, ons luister vir mekaar. Ek kom uit 'n klein dorp uit, Heidelberg, as ek is 2 ure uit die Kaap uit. En ons gaan nou lekker gesels as ek met julle gesels, maar dis die ding van jou agtergrond, dis die ding van, ongeag of jy uit 'n klein dorpie uitkom, jou potensiaal sal altyd groter wees as die plek waarvan jy kom. Hoe groot is die familie? Hoe groot is jou familie? My familie is taamlik groot, my ouma is nog allemaal in Heidelberg, my ma, my broer, en dan my aunties is in Kraaifontein, Eerste Rivier, my niggie is in die Strand, nog Mitchellsplein, Bellville, al die plekke. Ja, ons stryk in allerlei plekke. Jenica, ons stryk in allerlei plekke. Nee, Ja, ons protes in allerlei plekke wat jy nog genoem. die Hoofstraat of die enkelkatte? Ons worry nie. Nee, oral. Ons brand die bus. Maar ons wil kry wat ons het. Wat sê nie hulle toe, ons het geleer toe. Nee, Hy het in die bene geloop daar en hy het in die So, Xander sê vir jou onmiddellik, hoeveel broers, hoeveel sisters? ek het 'n suster en ek het 'n broer. Is hulle ook bezig wat jy doen? Nee, my broer is op die pad, hy ry trokke. Hy is mal oor 'n ding met 'n engine en wiele. Hy is daar. Hy is 'n sak. Ja, nee, my ander suster werk so. Maar dit is great om in 'n posisie te wees waar jy nie net jou familie inspireer nie, maar jy inspireer die res van die wêreld. En ons sal later lekker oor praat. Sê vir my, Xander, sê vir my, ek dink almal van hulle is so hulle is wel woed van wat by julle aangaan, hoe jy groot geraak het, wat jy gedoen het, waar jy skool gaan het hulle nie vir jou op tik aangebied nie, of hulle ook nie vir nou 'n pyp aangebied nie. Kyk, ek is net, jy weet die elemente wat 'n mens het in 'n klein dorpie, né? Veral kinders wat jy word baie blootgestel aan sekere goed, nie? Soos drank en dwelms en sulke goed. Obviously, ek het probeer rook toe ek seker so 11, 12 was. Maar ek dink daai was een van die planne wat die Here met my gehad het. Laat hom gaan, laat hom rook. Ek try nog hierdie dag nog rook. Groot man, jy weet mos nou, hy ouderdom as jy dink jy jy's die slimste. Jy weet alles. En ek vat so 'n meneertjie. Mensdom, maar ek weet nie waar hy gaan sit het nie, maar ek begin 'n blaf soos 'n hond. Dit het my 'n goeie 4 dae gevat om net gesond te raak. Want toe sê ek, prys die Here, ek hoef nooit weer hierdie deur te gaan maak nie. Ek wil nie dit doen nie, maar dit gaan oor, wat se keuses maak jy in jou lewe? Wat se keuses maak jy? Dis 'n klomp jong kinders hierso. Waar jy nou in die lewe is 'n geleentheid. Hoor jy wat ek sê? Oi, daar agter, jy moet luister.
luister gou wat ek sê, waar jy is nou in jou lewe is 'n geleentheid om wat te doen? Suksesvol te wees. Uit te beweeg uit die omstandighede uit, né? Hard te werk, mooi te luister vir jou onderwyser in die klas, jou huiswerk te doen. Want dit begin by jou, né? Ons het so, ons het 'n selfoon generasie geraak, né? Ons het almal selfoon in ons hand, né? Is ek reg? Ons is nie net 'n selfoon generasie nie, ons is ook ons jong mense, né? Ek noem julle the soft generation. Nie lelik nie, luister gou. Soft generation, hoekom? Want daai dryf ontbreek, daai need om suksesvol te wees ontbreek. Ons jong kinders wil nie meer hard werk om goed te bereik nie. Die lewe it's not going to give you stuff on a platter. Gotta work hard. Dis hoekom jy in die skool moet hard werk. As suksesvol wees, moet jy hard werk. Dink julle ek is my 7de Laan 13 jaar omdat ek nie hard gewerk het nie. I'm there because of that reason. Wanneer ek instap, is ek die ou wat die hardste gewerk het. Ek weet dit. Want die Here gee ons almal talente, né? Is ek reg? Almal wat hier so sit, het talente. Dis great. En ek love hy ding van elke persoon. Jy kan sing, jy's great met musiek, jy's great op die keys, preek, sing. You know, jy's net jy het 'n ingebore talent, maar as jy 'n actor is en ek is 'n actor en iemand sê vir jou hoe talentvol jy is en ek sit elke aand 110% in by die huis om te werk aan my performance môre en ek het 1 uur gaan lê en jy het 9 uur gaan lê en ek doen dit consistently vir 13 jaar, dan kan jy maar talentvol wees. I'm always going to be the hardest worker in the room. Amen. Dan. So dis hoekom dit belangrik is om nie te relax op die feit dat jy talentvol is nie. Talent gaan jou net so ver bring, maar my werketiek en harde werk gaan my daar bring. En dit is wat die lewe wil hê. It's not going to be easy. Maar dit gaan oor work ethic en dit gaan oor wat is jou dit wat elke dag jou routine, wat is jou routine? If you're consistent within your routine, you gotta be successful. Maar ja, ons raak so excited, ons gaan vanaand nou uitstap, ons is excited, né? Dan wil ons lewens nou, I want to be successful en ek wil dit doen, maar as die mense nie meer hande klap nie, as die mense nie meer kyk na jou nie, as jy nie meer op die stage is nie, gaan jy nog steeds in jou routine bly self te verryk. It's a choice, né? Net 'n keuse uit. Dis hoekom ons hier sit vanaand, is uit keuse uit. Hoekom staan ek hier so uit? Keuse uit. Ons het gekies om vanaand hier so te wees. Ons self. Maar die amazing ding is wat die Here doen is, hy skep hy geleentheid. Ons moet ophou leef asof dit toeval is. Ons julle moet luister. Julle moet luister, né? Kinders, julle moet luister agter. Hierdie is baie belangrik vir julle ook. Ons moet ophou leef asof dit toeval is, asof dit so moet wees. Dis vanselfsprekend dat ons nou vanaand hier sit. No. This is God's divine intervention. This is God's plan. This is why we're here. It's because of God. En dis hoekom ek met oortuiging kan sê dat ek is 'n soldaat vir die Here, man. That's it. Wherever I go, oral waar ek gaan, maak ek 'n punt daarvan om mense te remind. Wanneer jy na my kyk, omdat ek op 7de Laan is, you must be something special. Asseblief. Dan sou ek al lank al van die brug afgeval het, ek gedink ek is something special. Ons moet begin, ons moet tyd maak om vir mekaar lief te hê. Die liefde wat die Bybel van praat, né? Ons moet mekaar lief hê. Ons is te gefokus op materialistiese goederes, karre, huise, geld, klere, mooi make-up, lekker hare, soos Vanessa, daai. Ons is te gefokus op. Kom ons luister gou. Ons gaan nou lekker skerts. Ons is te gefokus op
hoe ander mense in 'n lewe lei en vergeet dat hier soveel goed in ons eie lewe wat ons moet regmaak, né? Are you agreeing with me? Amen. Are you agreeing with me? Yes, julle moet begin, ek gaan nou begin warm raak hier, so julle moet luister. Almal moet gou luister hier so vanaand, hè? Maar as jy hier uitgaan, you're going to change your life. Not me. My story is going to change your life. So jy moet luister, okay? Is julle saam met my? Cool. Ons is er gefokus op ander mense se goed, terwyl ons eie lewe aandag nodig het, né? Wat gebeur is, die fokus wat ons weg van ons eie lewe af, ons lewe gaan agteruit terwyl ander mense wat ons bemagtig nou met ons sê groot mense is nou groter as ons. Ons maak mense nou beter as ons. Wanneer het ons spesifiek, ons wat vanaand hier is, wanneer het ons so klein geraak in onsself? Wanneer het ons geloof in onsself so klein geraak? Wat het van ons selfvertroue geword? Luister gou wat ek sê. Wat het van ons selfvertroue in onsself geword? Wat het van ons liefde in onsself geraak? Dat ons mense wat in dieselfde areas wat ons bly, dink hulle is beter as hy. They not. Maar waar begin het? It starts with you. It starts with you. Sy kan nie soggens opstaan en nie bid. Kyk, sy gaan die dag maak, as sy nie sy's nou great. Sy's op jou eie, sy het jou eie krag. Nou, ek het die Here nodig, ek is alright, ek is cool. Sy gaan my weer kom sê, brother. Kom weer kom sê, my ma bid elke oggend 5 uur, so ek alright kan wees. As hy vir my 'n boodskap sê, dan sê sy, kyk na jou, boom! Sny reg goed van die duiwel af, sy gaan niks oorkom, sy gaan alright wees. Sy gaan great wees. En daai is die versekering wat ek het elke liewe dag. As ek bid, my ma klaar vir my gebid. And that's beautiful. Daai is 'n biddende ma. Daai is 'n gevaarlike ma. En wat ek bedoel is, the woman that prays every day is a woman you shouldn't touch. Julle moet begin luister wat ek vir julle sê. Julle moet begin luister wat ek sê. 'n Vrou wat op haar knieë bly, is 'n gevaarlike vrou. Is 'n gevaarlike vrou. En ek weet, hier sit baie van julle vanaand wat bidend bly. En praise you, bless you. Jy dink nog jou seëninge is volgende jaar, jou seëninge is al reeds op pad. Ons moet 'n mindset kweek van our blessings are on the way, né? Ons moet 'n mindset kweek en 'n focus kweek van my blessing is around the corner. But I still need to remain silent and pray. But elke liewe dag. Because you never know when the blessing is coming. En die Here toets jou konstant, né? As jy op bid, as jy raak swak. Okay, cool. I'm just gonna. It is your blessing, but the Lord is just gonna keep it back, sodat hy weer in sy wil lewe, né? Want dis die grading van die lewe van die Here, né? If you as jy in sy plan lewe, jy weet wat sy plan vir jou lewe is, né? But if you live your life and aligned with what God wants you to be, then the blessings will come. You don't even have to ask for it. Soms raak ons raak so desperaat dat ons vra, maar Here, wanneer gaan jy nou die geld stuur nou, wat dinge sê, want ek moet nou, die kind is winter, en die broek, en die skoene, en die dinge sê, die Here sê, kyk hier so, die Here sê, kyk hier so, jy hoef nie alle goed vir my uit. Ek weet, soms het jy al gehoor die pastor sê, jy moet direct wees in jou, want as jy bid, ne? Come on guys, die Here weet wat ons needs is. Trust my. Jy hoef om te sê, jy wil 'n paar rooi tekkies hê, ne? Hy gaan vir jou 'n paar rooi tekkies eventually organise. Maar jy kan nie moeg raak om te bid nie. En dis ek moet altyd sê, die moeders wat bid, konstant bid, is gevaarlik. En my ma is een van hulle, die mooiste vrou in die hele wêreld natuurlik. Dan as jy 'n enkel ouer, ek kom met 'n enkel ouer huis uit. I know what I'm talking about. Ek weet hoeveel enkel ouers hier so sit. Trust me. Ek weet dit. Ek is 'n element daarvan. Kom met 'n klein dorpie. En soms
wanneer jy 'n enkel ouer huis inkom, jy weet en jy ken en jy's bekend met die uitdagings wat saam met dit kom. Ek weet hoe my ma gehuil het, elke dag, elke nag. Bidden, waar gaan die kos nou weer vandaan kom vir môre aan? Ja? Waar gaan dit vandaan kom? Ja? My ma slaap nie. But I knew there was a plan. En soms is 'n man so behep met waarvan hy kom en wat die omstandighede was, dat jy heeltyd excuses maak om niks te suksesvol te wees. Jy maak verskoning sodat jy nie, ek was te arm gewees. My ma was net 'n enkel ouer gewees. Ek kom uit Heidelberg uit 'n klein dorpie uit. Ek het nog nie alles gehad soos my vriend. Ek het nie grasshoppers en Reeboks en Nikes en al die goed gehad soos my vriende nie so. Ek kan nie ry besien. No. Time for excuses is nou klaar. Die excuses is nou klaar. Ek luister nie meer aan mense met excuses nie. Ek luister aan iemand wat wil sê, I want to change my life. Ja. I want to change my life for the better. En hoe gaan ek dit doen? Ek gaan al die goed vat wat met my gebeur het. You change it, en dit maak jou dryf. Laat dit jou dryf om suksesvol te wees. Okay? Laat dit jou dryf om buite die mure en die grense van jou dorp uit te beweeg en te sê, I am already a success story. Wat jy nou is, ek het al so gewerk aan my confidence, wat ek soggens doen as ek opstaan, ek bid, ek maak my reg, want ek gaan nou werk mos, en ek is excited oor my werk, ek love my werk, ek love regtig wat ek doen, want dit is die talent wat die Here my gegee het, maar ek weet ook, my talent, kan sy net so ver kom, net sy sal nie, haar werk met insit, maar ek kweek, hierdie ding in my kop al vir jare, waar ek vir myself soggens sê, maar sy's 'n mooi jong, ek sê vir myself, nee, maar luister hierso, het gaan nie net oor mooi en goed, het gaan oor, ek remind myself, dat ek eers vir myself, dit moet sê, julle in ons gemeenskap, hoe lang gaan jy wag tot iemand vir jou sê, of jou te remind, mooi is. Volgende Christmas miskien. Maar wat ek wil sê is, ek remind my konstant aan my potensiaal en wat ek kan wees. So dis ek om my self-confidence, jy moet dit konstant kweek. Maar ons leef in gemeenskappe waar dis so vinnig is om jouself te verloor. Is ek reg? Ons vinnig so vinnig die plek uitkom. Ons baie niks gaat die plek uitkom. Well, look at me. Enkel oorkind. Ek is op 'n seep genaamd Laan vir 13 jaar hierdie jaar. En dis die amazing ding, en dis die great plan wat die Here het vir mense lewe, man. En dis great hoe die Here werk, want hy sê nie vir jou wat jy wil weet nie. Want wat hy doen is, hy wil hê, within that journey, you must constantly find him first. Luister wat ek vir julle sê. In that journey, he wants you to find him first. Any situation, any struggle, any pain, he wants you to come back to him first. Because we constantly relying on our own strength, right? Die Here werk so net. He's a jealous God. Hy moet daai man wil hê hy moet heeltyd met hom praat. Dis nie wat ons doen. Okay? So as hy dan wil hê moet heeltyd met hom praat, gaan ek heeltyd met hom praat.
On my way to work sal ek praat, sê Here, gaan vooruit vir my asseblief, ek weet nou nie hoe die werk gaan, of stel gaan wees en so aan nie, op Bonita, en Vanessa sal alright gaan wees met my en so aan nie, maar, ek gaan werk toe, en ek praat met die Here, ek het ons maak asof die Here daar is, asof die Here daar boe is, ek weet nie wat ek nou moet maak, ek moet nou, nee. Jy hoef net te praat, daar is hoe great die Here is, want ons wil nie ons moet alles sien, voor ons het glo, ne? En wat leer die Bybel? En dis wat geloof is, om te glo in iets wat jy nie sien nie. Dit is geloof. En dis die Here wat ons dien, want hy wil hê ons moet met hom. Ons gaan kyk daar by die deur, Ons kan nie aangaan as die deur oop is, hoor. As hy. Waar was ons? Geloof, ne? Om te glo in iets wat jy nog nie sien nie, maar het glo asof jy dit wel gesien het, ne? En dis wat ek doen. Ek praat met die Here. Ek sê dankie vir die Here vir 13 jaar op 'n sok. Maar dis wat ek probeer tuisbring is die volgende. Die Here het my uit die huis uitgevat, uit die gemeenskap uitgevat, waarvoor ek lief is. Heidelberg geseën met rugbyspelers en akteurs en dokters en klein dorpie, maar die potensiaal, man. Want elke kind wat daar is, there's something within you. Elke kind wat hier so sit, daar's 'n potensiaal in jou wat groter is as hierdie saal. Groter is hierdie saal. Dis hoe ons potensiaal moet sien, mense. Ons dink potensiaal is iets aan, dis daar so, en dan is net so groot. Ja, toe jy geskape is, toe die Here jou naam genoem het, toe het hy vir jou potensiaal ook gegee. Wat groot is as hierdie plek. Die hele plek iets. Dis hoe great dit is. Hoekom as jy 'n appelsaadjie plant? Né? Jy plant nou appelsaadjies. Wat kom op? Appels. Dis 'n boom. Uit 'n saadjie het kom 'n boom. En hy ding staan mos solid, né? En dan kom die appel, né? Jy hoor wat ek sê? Die saad go op, is dit? Boom. Wat maak hy boom? Hy dra meer appels, wat jy een saadjie gebruik. Nou daai is die potensiaal waarvan ek praat. Hoor jy wat ek sê? Hy's diep. Dis 'n klein pitsie. Jy sit hom in die grond, water hom, oor tyd groei hy kom uit, hy blare, hy takke. Nou is dit tyd om te blom, né? Dan kom hy met appels uit. Dan is daar wat 50 appels. Een saadjie, een boom, 50 appels. Wow. Plant hy pitte? 100, 200. Hoeveel bome? Het was net 2 bome. Dit is die potensiaal waarvan ek praat wat alreeds binne in jou is. Is alreeds binne in jou. Yes. En dis hoe ons moet begin lewe, dat asof ons moet vir onsself sê, my potensiaal is groter as hierdie saal, as hierdie dorp, as die strand, as my potensiaal is groter as die strand. My potensiaal is actually groter as Suid-Afrika. Dis hoe ons potensiaal moet sien. En die Here het my hierdie wonderlike platform gegee, 7de Laan, hè? Hoeveel mense kyk 7de Laan? Al kyk 7de Laan. Kyk, en vanuit julle onthou, was ek nou 'n rukkie al daar, né? My karakter is nou 'n rukkie daar so op die TV, né? Maar sien wat gebeur is, luister hierso. Sien julle wat gebeur? Ek wil net weer terugbring na die appelboom storie toe. Die Here het my hierdie talent gegee. Okay? Ek praat met die appel, die pitsie, ek praat met my potensiaal, né? Hy het my potensiaal gegee. Toe begin ek 'n aanvulling vir theater, perform, né, on stage. En toe sê die Here, "Nee, die stage is te klein vir jou." Hoor julle wat ek sê? Nee, wag. Die stage is vir jou te klein, brother.
Jy kan nog steeds stage doen, maar ek het iets groter vir jou. Ek gee vir jou 'n platform hier op 7de Laan. Wat 'n groot produksie is, né? Wat al 17 jaar oud is, né? Is ek reg? Potensiaal, stage, theater, potensiaal, 7de Laan. So, wat gebeur nou? I'm reaching a lot of people. That's potential. That's God's potential. Okay? That's God's potential. So ons mindsets, het is change oor onsself. Through that. Ons moet ons mindsets change oor onsself en oor ons potential. Yes. En van vandag af gaan ons niemand meer skuld gee dat ons nie suksesvol is nie. Aye. Niemand nie. Ons kan nie meer verskonings maak nie. Ons kan nie meer sê, maar as gevolg van dit en dit en dit, ek kan nie daar wees nie, ek kan nie dit doen nie. Nee. Die appelsaadjie. Die klein talent. Theater, stage, televisie. En kyk waar sit ek nou? The stages. En daai is net, luister gee, so daai is net wanneer jy in lyn beweeg met die plan van die Here vir jou lewe, né? Yeah. Then the blessings will rain upon you constantly. Trust me mense, ek sê hierdie goed uit my duim uit, hè. Vergeet van 7de Laan nou. Let's get serious. Okay? As ek hiernaat wil kom omdat ek heeltyd oor 7de Laan wil praat. No. That's not my testimony. You should arrive with a testimony. Hoeveel mense het ons al in sale gehad en kom perform? Wat bekend is? Huh? Hoeveel mense het ons gehad? Are they sharing their testimony? No, they don't. Because it's about the money. It's about what they're going to make out of this function. Rather than what impact am I going to make on people. Because this is your platform. That's why I always urge people to say. Ons praat is altyd soos, you got to focus. You got to focus on your focus. What is your focus? What is your focus? Ons moet van nou af van onsself vra, why? What is your why? Why am I doing this? Why am I doing sound? Why am I preaching? Why am I singing? Why am I working at ShopRite? Hoekom werk ek by die bank? Hoekom is ek in die kerk? Hoekom is ek 'n danser? Because we tend to just do stuff because we are doing it. No. Every single day you need to question yourself constantly, why am I doing this? En wanneer jy rede het, hoekom jy dit doen, then you see, jy sal 'n werkethiek, you will start working harder at it. Because it's bigger than just being a sound man, being a teacher. It's bigger than that. En weet julle wat is dit? Ongeag wat 'n rol jy het in die lewe om te speel, it'll never be about you. That's not how God works. His blessings are for you, but for others. Hoor julle wat ek sê? Your blessing is for you. Maar dit is eintlik vir ander mense. Why? Because wanneer jy daai persoon bless, he's going to bless someone else. And that's how you build the kingdom of God. Dis hoe die Here werk, meneer. Huh? That's how it is. Ons doen te veel dinkwerk oor ons lewens en waar ons is en wat die Bybel eintlik vir ons wil sê. Sometimes we misinterpret the Bible so baie dat ons vergeet dat Here, dit is net genade, man. Dit jy so staan, man. Dit is al wat dit is genade. En as ons wakker skrik wetende is genade, we will live a life that's a heart that's thankful vir hy groot genade, wat elke dag vir ons nuut is. Elke liewe dag vir ons nuut is, mense.
Toe die Here Golgotha toe gegaan het by die kruis op sy en hulle hom uitgejou het, nee, en hom geslaan het, nee. Julle kan onthou, nee. Okay, you guys just visualize that quickly. Visualize how he's picking up that cross and he's walking and he's obviously falling down and people hitting and joking and whatever. And he gets up every time. Huh? He gets up every time. Elke keer het hy man opgestaan, man. Hoor julle wat ek nou julle sê? Elke keer het hy man, hoekom het hy man opgestaan? Hoekom het die Here heeltyd opgestaan? Not about him. No, it's not about him. Hy het opgestaan, want hy het elkeen van julle wat hy sit, sy naam genoem. Dan. Amen. Elkeen van julle wat hy so is, hy het geval en toe sê hy my naam. En toe staan hy op. Daai is die liefde waarvan ek hier praat, mense. The love of God. Huh? Vir elkeen, maar nou sit ons hier, dis 'n tweede kans wat ons het. Ons kan nie, dis ook vroeër gepraat het, ons kan nie dit vanselfsprekend aanvaar dat ons hier so is vanaand nie. Dis u genade. Dis in die plan van die Here, dat jy moet wies vanaand. Dink jy is 'n joke? Sfeer van 'n joke af. Ons gaan nou joke met 7de Laan. Maar los op 7de Laan, want ek is hier met 'n plan. Ek is gestuur met 'n plan hierso. Ja, goed. Okay? En dit is die amazing ding van hoe die Here werk. Sy liefde ken geen grense nie, man. Sy stel hom te leer, maar môreoggend, he's the same God, he's not gonna change. Hy gaan nog steeds vir jou lief is, ongeag. En sometimes wanneer die blessings hier kom, then all of a sudden we question God's plan. Nee, maar jou klein gelowige, het sê, mal, you don't question him. Dat is wat die Here doen, hy hou het terug, want hy weet wat goed is vir jou. Hy kan nie altyd vir jou blessings gee, en sy focus net die, sy sê, ja, dat jy baie sê, ja, mense sê hoe mooi sy is, kwaai, en sy gaan het gaan oor die mense se acknowledgement. Mense moet eers affirm, sodat sy 'n mens kan wees. Sy sê, mal! No. Ek moet vir die Here dankie sê, dat hy nie gebeur het, hy het in my lewe, nie alles wat ek gewys het, waar ek nou is nie. Ek sonder die wysheid gehad het, wat ek nou het. That's how amazing God is, people. That's how amazing the God that I serve is. And I will always go out and share my testimony. Met oorgawe. As ek hier met 'n pen en 'n blaai gestaan het, en van 'n blaai afgelees het 'n speech, that is not making impact. Dink julle ek staan hier, omdat ek my goed neergeskryf het, en gevinnig, no, this is who I am. This is the guy that's got God gave him a talent. God gave him a gift. Maar wat het met die gift gemaak? Ek sê as I can remember I was on my way home. I finished writing grade 12 exams, and I was still kind of unsure what I want to do. And I was on my way home, and I just started speaking to God. I was just asking questions, because I'm in such a small town. I want to move out of this place. It's not a bad place. It's just, I know what I have inside of me is bigger than this place, man. So I had this conversation with God, and God said to me, you have this gift to perform, to be on stage. But if you serve me, then I will put you way up there. I will give you platforms. You will come back and you will change lives. Not because you wanted to, it's because it's part of my plan for your life. En dis hoekom dit so belangrik is
om in die plan van die Here te beweeg. Dus wat dan gebeur is met jou lewe, jy raak nie beter as 'n mens nie. Jy inspire mense soms sonder om met hulle te praat. That's how amazing God is, eh? And people will go, maar, why are you say like this around? Mooi. Jy lyk pragtig, man. That's God. Jy as nie maar by die Here los. Nie waar? Nee. Die Here werk so nie. Ja, jy kan nie so loop nie. As jy sê vir die mense, jy dien die Here nie. Ek het al baie gesien in ons gemeenskappe, nee. Luister gou hierso. Luister gou hier. Nou raak iemand 'n pastor. OK? Luister gou vir my. Jy het al baie dit gesien. Maar raak 'n pastor. Ewe skielik die pastor loop sommer anderste. Die pastor loop sommer anderste. Sê, die pastor is ja, kussie, die pastor. Mora. And you change the way you do things, you change the way you walk, you change the way you speak, because you know there's a lot of people watching you. Wat sê jy mos nou rie? Dis die pastor. Maar die verandering wat die Here van praat in jou hart, is not on the outside. Dink julle mense moet jou change sien omdat jy nou you dress well and you walk. Jy nou stap hier. Sê stop kwai. No. When God changes you, changes your heart. He changes your. Receive that. I'll pray for you guys. Maar dan moet ons na ons kinders begin fokus en kyk. Ons kinders is lost. Ons gemeenskappe, ons kinders is lost. Hulle staan op die hoeke, hulle rook tik, hulle vat dagga, hulle bly uit die skool uit. Hoe gaan ons gemeenskappe change as ons nie ons kinders remind wat die regte ding is om te doen nie? Ons kan nie meer verby mekaar loop nie, mense. As ons kinders lost is, moet jy sê, hey, you young, you must go home. Jou ma wag vir jou, jou pa wag vir jou. As te veel goed wat met ons kinders gebeur in ons gemeenskappe, ne? Is ek reg? Daar kan nie 'n jong meisiekind nog Saterdag aand op die hoek gaan staan. Papa, wat soek sê daar so? Wat soek 'n jong meisiekind op die straat? Vir man? Kom ons praat reg, kom ons praat. Julle dink as ek jou. Jy staan op die hoek en sê, vir wat staan jy op die hoek? Wat wil sy nou met 'n oudsie maak? Luister gou hierso. Wat wil sy nou met 'n ouetjie maak? Wat wil sy nou? Wat gaan 'n ou? Hy kry nie eens 'n salaris, hy gaan niks vir jou kan koop nie. Wat wil sy nou met 'n ouetjie maak? Sy moet sit en lees 'n boek, gaan deur jou huis weer. Sê vir jouself, ek gaan nou vroeg slaap, maar ek wil môre vroeg in die kerk wees. Want as waar ek my padkos gaan kry vir die week wat voor lê. As ek by die skool kom, gaan ek my huiswerk doen. Ek gaan my onderwyser respekteer. Want dit is waar respek begin, by jou, by jouself, nee. Begin daar. That is working on my life. Jong manne, die jong manne wat hier so is, luister hierso, dis vir julle. Luister hierso, jong manne, asseblief. Laat ek nou vir jou sê. As jy 'n gang gaan join, if you join a gang, as jy dink jy's nou die ouetjie, jy's die baas, mense is bang vir jou. Ek wil eendag ook 'n gangster wees, want ek wil die mense moet my respekteer. That's not respect. Jy dink jy gaan impak maak op mense se lewens deur daai tipe leefstyl te lewe. My bro, jy's beter as daai man. Jy's beter as drank, man. Jy's beter as drugs, man. Jy gaan eendag 'n pa wees, my bro. Jy moet besop wat jy aan vroumense doen. Vroumense, stop dat julle toelaat dat mans seker goed aan julle doen. Okay? Let's stop tonight. Amen. Let's stop vanaand, né? Amen. Kyk na jou lyf, kyk na jouself. Jy moet nog jou male help waar jy bly.
Sy staan op die strate, nie, sy moet terugkom vir jou ma huis bou. Sy moet terugkom vir jou ma sê, sy gaan nie meer hierso bly nie, ons gaan nou soem toe trek. Want sy wil die omstandighede beter maak. Want sy kan nie, jong kind, jong seun, dogter, daar is die lewe nie, trust my. Daar is die lewe nie. Meisies, julle moet julle oppas. Seuns, julle moet julle oppas. Die duiwel is lustig daar binne, daar buite, né? Hy is lustig daar buite. En veral, die duiwel hou nie daarvan, as hy konstant in die teenwoordigheid van die Here is, né? Trust my, ek is in 'n industrie wat crazy is. Sy moet so gefokus wees op die kruis. Sy moet so gefokus wees op wie sy is. Want jy kan so vinnig gechange word, want almal het ons daai persepsie as hulle celebrities is, dan is hulle beter as ander mense. Sy jellik jou hare is myne, mo. Verstaan sy? You're not better. Sy kan verlore raak in my industrie. Maar sy moet weet, dit vat 'n man om te weet wie hy is en wat sy purpose is. Né? Jy moet elke keer konstant vir jou vra, who am I? Why am I doing this? Ek weet jy weet nou al wie jy is, but why am I doing what I'm doing? Daai vraag moet altyd opkom. En jy sal altyd suksesvol wees. Ek is baie lief vir julle. Julle is awesome mense, julle is mooi mense. Ek gaan definitief weer terugkom. Ek gaan Vanessa saambring. Kyk hier op daai punt. Kom ek eens, ons is selfs so 'n bietjie Sewende Laan. Okay? Kom ons praat 'n bietjie Sewende Laan. Julle het gedink, jy gaan nou sommer sê bye en bye, né? Nee. Hier kom dit nou. Hoekom praat julle in die Strand van Vanessa saam? Dis genoeg. Ek praat hier so mooi. Kyk julle met Vanessa saam. My ding is die, as ek sal nie van iemand anders se hare praat, as ek weet, myne lyk self bekommerd nie. Ek het moes gesê, het gaan reël raak hier so bedag, het gaan reël raak. Sy kan nie van my Vanessa so praat van hare nie. Ek weet wat julle gebruik vir julle hare. Eerstens, ek weet nie of julle te veel relaxe patie. Want al wat ek sien is die pom-pom Bly afval. wat om te sit die kop. Sy maar hy relaxe weggooi. Okay? Conditioner. En ek sien wat hulle op deesdae, hulle koop die jelly, hulle vat die conditioner. Dan vryf hulle hom in. Nakop. Dan is dit borsel, kam, in die speel, ekel uit eruit. Kwart oor 4, klippad. Maar dan moet vir misses sê. Daai is die ding van conditioner. Sy, dat ek weet, die diermanne, sy kan die conditioner inhou en sulke goede. Los hy. Daai is 'n leen. Was uit die conditioner. Okay? Was hom uit. Want sy wil hê jou kopvel moet af. Skil fur. Nee. Wat ek doen met Vanessa, as ek sit ietsie weg, einde van die maand, so laat hy reg in die salon beweeg word. Okay?
So ek wil nie meer stories hoor uit die Strand uit van Vanessa nie. Punt nommer 2. Julle, luister gou hierso. Julle het mos my WhatsApp nommer. Wag, laat ek klaar praat. Julle het mos my WhatsApp nommer. Julle het my mos op Facebook. Julle het my mos op Instagram. Question. Hoekom het julle nie vir 'n man gesê van Justin wil abi Vanessa kom sien? Eigenlijk waar je... Ek het gedink gemeenskappe staan saam. Nie in die Strand nie. Wat gebeur met Xander? Sy hart word weer gebreek. Hoe kan die ma van my kind met jou? Huh? Toe jy skrip lees, toe sê ek, Here van genade, laat hierdie beker asseblief verby my. En dit is so amazing wat gebeur is. Jy sal sien nou, kom ons praat 'n bietjie met Laan. Jy sal sien nou die show het heeltemal 'n ander aanslag aangeneem, né? Dit is baie meer dramaties, né? Dis nie meer hy sewende land wat in die hemel was nie. Kind of dit was regtig 'n escape, maar dit was bietjie verhewe van die aarde af, man. Hierdie is weer op die grond, né? Aarde, soos hy storie wat nou op is, Marianne hulle, né, en Vivian hulle, daai mense, né? Dis nogal intens, né? Maar I mean, dit is wat gebeur. Dis realiteit, dis goed waarom moet praat. Maar dankie aan elkeen van julle wat Sewende Laan gereeld kyk en my support. I mean, soos ek vroeër gesê het, ek is maar net so klein in vergelyking. Want kyk die ding met Bonita is Sy het jou verlei. ja, Bonita is en bly 'n gebedsaak. Okay? Xander, al wat Xander nou deesdae doen is, hy kyk maar na Daniel en Carmen. Alright is. Die vrouens moet maar doen wat hulle moet doen. Hy gaan nie mis die hart laat breek nie. Hulle wil hom nie hê nie. But hulle sê nie. Wie wil hê Xander en hulle sê nie mekaar uitkom? Onthou Xander en hulle sê nie die geskiedenis op. Ek dink daar's iets aan die There's a spark. Hey? As daar niks. Maar ek voel het in my hart. Iets is op pad. Hulle sê nie, man. Hey? Kyk hier so. Ek het nooit geweet die storyline met die kids en die twee ma's gaan so inpak hê, maar dis realiteit, né? Het gebeur mense, het gebeur. Dis altyd die grading van as jy 'n seep is en as jy die viewe is. Hierdie goed gebeur miskien hier langs aan die huis, hier by die bure en so aan, of in jou huis. Maar sy wil het liefst op die TV sien. As we sy moet deel word, die so reality. In elk geval. Okay, cool, ek dink nou al genoeg. Wie ken my so, weet die idee van wie ek is na vanaand, né? Julle het nou gehoor wat ek al so daar met julle gedeel het, né?
is ver verwijderd van die karakter daar. Natuurlijk is daar elementen van mijn persoonlijkheid en mijn karakter, as an actor always does, maar jullie weet nou wie is die mens achter die mens. So al wat jullie moet doen is, maar nie vir mense sê wie ek is nie. Sê vir die mense wat die Here vir die mannetjie gedoen het. Dis al wat jy sê. Dis al wat jy sê. Jy hoef te sê Xander nie. Jy hoef nie my naam te sê nie. Sê net die ou daar, né? Wat die Here vir die mannetjie gedoen het. Dis al wat jy doen. Because het gaan nie oor ek moet famous wees nie. He will always be famous. He will always be on top. Elkeen van julle is 'n blessing. Elkeen van julle is gebless. Julle gaan awesome dinge doen. Julle is klaar successful. Your situation is going to fade because God's blessing is going to be so big on your life. Coming, this week coming, there's something going to change, trust me. Please, just be praying. Keep on praying. And thank God. And speak to God. Wherever you are, speak to God. As sê net, Here, dankie dat ek hier veilig hier aangekom het. Want hy sê, Here, hy is jaloers, hy wil hê jy moet heeltyd vir hom, met hom praat. Because his love is huge, huger than this world. Dus gaan ons bewys het, né? Julle is gebless, cheers, stay beautiful, kyk sewende Laan, julle is awesome mense. And, hy genade van die Here bly vir ons net, né? Amen. Ons eie mense is kwaai. Maar as jy ons eie kry en my eie kry en nice. Baie dankie Xander. Baie dankie Theodore. Ek wil al die name rek. Baie dankie, goeie woorde. Ek hoop dat elkeen wat hier gewees het en wie is, het 'n blessing gekry het. Nou ons gaan later lekker 'n foto vat saam om, né? Lekker, né? Maar hoor hy smile, al julle tande is in. Hy 4 tande wat julle uit het julle teruggesit. Xander vat die foto's met 6 tande uit. So julle 4. Sy het al die tande uit dit. Maar die 4 is amper soos die gangsters. Ek het al eendag gesien die gangsters op die toehulle movie. Xander is wat gesien die movies gangsters. Kijk en hy nie meer wegel is nie, maar jy nou pak. Maar hulle is altyd achter toe. Ha, my broer! Kijk jy hoe lekker, jou kant. Kijk jy wat het jy met my saamgebring. Hulle beweer nooit. Kijk jy, die broer, wat is jy met saam? Nee, wat smogel is? Wat sit? Is altyd achter toe. Ek weet nie wat maak jy met die tik maak hulle 18. Maar ja, ons het nog 'n paar kunstenaars wat hier is vanavond. En niemand anders is, ek kyk is het is 'n young man. En hy doen een hashtag Ash. Let me do it. Dank je, Louis. Wow, Theodore, Xander. Hij was gevaarlijk kwaai, man. Ja. I'm blessed by that. En het valt zo mooi in met mijn song, man. Die song, zijn naam is Ash, Made Me Do It. And the song talks about blaming others for your shortcomings. Maar je gaat er nog bij over praten. Doe het, CJ, Selector. Het is een bijna makkelijke song, maar ik wil jullie met samen zingen. As a lady was skip full frame. The songs of woorden is Ash Made Me Do It. You got it? Yeah? You got it? Here we go. I got something like this. Ash made me do it. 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 Ash got me in it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Blame it on Ash. Blame some something. You see what they do? Ash made me do it. Ash made me do it. Take a slave. Blame it on Ash.
blame it on past. Now listen up. People always talk about how they are, where they are. Some story about life is hard. No, no one makes you do what you do. Consciously you walk this way, consciously you say what you say. Looking down and others bragging about what you got, saying it belongs to you and you work very hard. Now you wanna blame it on me. I live my life following the truth. Yes, let me do it. Ask me do it. Ask me. It's a way. Ask me do it. Ask me do it. Ask got me in it. Ask got me in it. Blame it on ass. Blame it on ass. You say it. I say. Come on. Ask got me in it. Ask got me in it. Blame it on ass. So Ash was the one who lifted the ring from your wife. Yeah, Ash pulled the trigger when you tried suicide. Ash was the drink from the peace precious. Ash stole the money when your mom was left. So it's Ash who drove the car when you were intoxicated. Ash who smoked the weed. Yo, it's Ash who throws basket when singing church stress. No, oh, baby. Ash make me do it. Ash make me do it. Ash make me do it. Ash got me in it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Blame it on Ash. Blame it. Hey, never see what? Ash got me in it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Now this is real. Do you sometimes criticize the best judges and brothers and sisters? Or look down upon or despise? For all of us who stand before the judgment seat, brother, we have to give an account for ourselves and how we live. So why not, instead of criticizing and bashing and blaming one another, come on, people, decide and endeavor to put a stumbling block or an obstacle or a hindrance in the way of the brother and sister. Why do you want to blame Ash for anything? Rather blame him for something good that you did in your life, or something good that you thought you could do. You know, rather live your life better than say, rather kiss your wife more than say, or just smile with your neighbor than say, give back to the needy than say, live by people wanna be kind than say, be the best you can be than say, live your life and pretend. Ash make me do it. Grab all the open doors and say, you say, come on. Ash make me do it. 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 Ash got me in it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Blame it on Ash. Ash make me do it. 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 Ash got me in it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Blame it on Ash. One more time. Ash make me do it. Ash make me do it. I like it. Ash got me in it. Blame it on Ash. Blame it on Ash. Blame it. So don't blame Ashley for your shortcomings. Hold vast aan mijn ene brother. Don't blame Ash for your shortcomings. As Theodore said, you are the ultimate person that makes the decision, right? So you want to say Ash was the one that lifted your hands on your wife, and Ash pulled the trigger when you tried suicide. Or Ash drove the car when you were drunk, right? So rather live by Deuteronomy 5 and then say, Ash made me do it. Next one, never go back. Never go back. When I look back and I see what God has done, I never wanna go back. I never wanna go back. I never wanna go back no more. When I look back
think of all the things you pulled me out of, Lord. I never wanna go back. I never wanna go back. I never wanna go back no more. For those things that I've been through, the strength that you gave me made me new. I never wanna go back. I never wanna go back. I never wanna go back no more. I should have been there when you lifted me. I should have been out, but you took me in. I could have been there, but life you gave unto me. Oh, thank you, Lord. You opened my eyes so that I can see all the one I should be and still do. Lord, my whole life I surrender to you. Now listen up. The devil comes to remind you of who you were. But no, I never wanna go back. I never wanna go back. I never wanna go back no more. I stretch me out to what's in front of me and leave what's behind. Oh no, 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 I never wanna go back. Never, never, never wanna go back. Never, never, never wanna go back no more. Behold, the old me is gone, the new me is born, and my all belongs to God. Oh no, no, I never wanna go back. I never wanna go back. I never wanna go back no more. Oh, I should have been there when you lifted me. I should have been out, but you took me in. I should have been there when you lifted me. I should have been out, but you took me in. I should have been there when you lifted me. I should have been out, so you took me in. I could have been there, but life you gave unto me. Say, Lord, I love you. Just think of me, the God of gods, the host of hosts, the great I am. Don't put it right here if you put it down. And you know what you're going to do. Don't look back. Look at what's in front of you. Amen. Because Paul said, the old is gone. Behold, a new me is born. Life you gave unto me, never go back. Thank you. Is that all you? Sy moet 2 knieë gooi. Ek gooi my so. Maar die jongsters die hiphop gooi 2 knieë. That's yes, we do it. Maar dat is ook een wat CASTSA artiest zoals julle kan sien, want ons beweeg professionaliteit en mooi, maak het netjies.
I never wanna go back now. I never wanna go back. I never wanna go back now. Ja, dames en heren, was het nou voor Natasha? En raak al warm, maar ek is so nice to my man. Julle gaan nie loop nie, maar julle wil 'n foto van. Natasha. As me do it. Ik bedoel zo mezelf op. Amen mensen. Je zou goed naar die wonderlijke naam van de Heer Jezus. Ik zing samen met Xander, zing vanavond. Het was niet jouw choices. Ik ben niet zo'n klein iets van van mijn leven. Ik was 14 jaar oud, mijn stiefpa groot geraakt. En baie, ik ben niet aanvaard en zo aan. Ik heb het gevoel, maar ik ga me vallen verlaat. En ik was 14 jaar oud toen ik stelde toe gaan. En daar heb ik mijn hele leven opgemoest. Maar ik heb altijd maar voor de Heer gezegd, Heer, ik is zo'n mens, je helpt mij om van die drugs af te komen. Je helpt mij om van die straat te komen. Ik ken mij. En die Heer heeft mij verlost. Ik is 8 jaar verlost van drugs. En ik dank de Heer elke dag. Want het is maar niet zijn bloed wat jou kan verlossen. Ik had van de Heer gezegd, Heer, ik wil koortjes, ik wil mijn eigen koortjes gaan schrijven. Ik wil een zanger wees, maar ik heb nooit geweten, die Heer ging dit op zo'n manier werken. En ik heb al 40 songs van mijn eigen wat ik schrijf. En die Heer komt met die Heer toe. Ik dacht dat mijn maat gebid voor mij. Het is altijd gekomen mensen die zeggen, Heer, maak haar los, dus ik los van mij af. Maar ik heb nooit geweten, die Heer gaat mij verlossen. En ik dacht dat ik wil voor ouders zeggen, wat kinderen zitten op drugs, dat just pray for your son. Don't judge them. Because you know what? Sometimes when you see that person is on drugs, you judge them. But you don't know the reason why. You know what? Soms are raak ons groot met stiefpa's en stiefmas. Wat vir ons wil allemaal. Hulle wil nie vir ons aanvaar en so aan nie. Want het is difficult vir hulle om ons aanvaar. Ek het al jare my ma geblei van my lewe. Maar ek dink dat toe die Here my siel kom red en ek leer om vir haar te vergewe. En ek dink haar gebed was altyd gewees, Here, maak ons 'n familie. En na 18 jaar maak die Here ons 'n familie. En hy kry 'n siekbed en hy bely teenoor my en ek teenoor hom. En hy's mooi weg. En dit is maar net God wat jou kan verlos. Dit hy wat jou kan help. Ek dink dat die Psalm sê, waarom sal 'n jongen sy pad sy vrou as hy leer vir die woord van God? Al probeer 'n mens van drugs afkom, maar as baie swaar. Moenie vir iemand sê los dit nie. Want jy sê innertief, was swaar vir my. Maar ek dink eendag het hulle my gevra wat wil ek maak en ek kyk. En ek sê ek wil 'n sanger wees en ek is nog van drugs en ek is getroud en ek is doen nog alles wat man is en ek dink dat ek sê ek wil sing in die worship team. En die next week is 'n meeting en hulle sê en ek sê van ja, ek wil nie worship team sing en ek dink ek is nog van drugs, ek is nog van alles en hoe nou. En ek sê Here, U moet my verlos. En ek dink die boodskap kom deur die Sondag. Die Here sê nie môre nie. Die Here sê nie volgende week nie. Die Here sê vandag. En ek het dus van weet die Here praat my nie toe in die kerk gekom. Dus ek verlos van hy tyd tot nou toe. It's only a blood. Not even a reader can change you. Not even a neighbor can change you. Not even your mother or your father or your husband can love you the way God's love you. His love is unconditional. Hey! Ek wil hierdie song vir julle sing. Die song van I choose you out because you are my child. Dan almal van julle is uitgekies vandag. Ek dink ek hierdie mense ontmoet eendag ook. Ek het altyd so gehou vir die Here. As ek Here, steek dan vir my, maar jy sê Aline. Dan jy moet terugkom weer, né? Om die ander stukkie verder te vat. Want my hele lewe se testimony. Ek dink dat toe ek al ontmoet en ek het toch in 'n werk hier met jou gemaak. En ek sê daar vir hy sê myself weer, ek sien dat hulle het so aan die TV en die Kaapse gospel, ek skryf al 4 jaar my eie koortjies. En ek soek so help en ek dink as ek God jou gee, ek moet sê, wil ons uitlewer, as ons iets te beskou is, sy wil uitlewer. En ek sê, en hulle sê, ek bel toe iemand en sê, ek skryf my jou liedjies hoe kan ek maak en so en ek soek help en ek dink dat die meisie sê vir my, die sê vir my, en die meisie sê vir my nie om, wacht net, een tydkie, hulle gaat jou bel, en ek dink hulle bel my toe een dag by die werk, vir 'n interview, gaan van die werk af, uit Dublin, en hulle het Rocklands doen, en ek dink dat ek daar kom, toe jump ek in die lucht, ek wil hulle gaan my help, en ek dink dat ek vir hulle kom, het ek my interview per radio gedoen, ek het altyd vir die Here sê, Here, ek wil travel,
En ik denk dat die Here maak het hierdie jaar vir my so maklik. Ek dink toe ek my testimony braai doen, toe hoor baie mense vir my en hulle invite my om in Wellington gaan praat. Die ene August, ek was in Parel en ek weet nie waar is die next step nie. Dink ek wil vir julle sê vandag, moenie opgooi op julle drome nie. Dan kom 'n dag in jou lewe en ek spek ek kom dit so vandag en ek dink dat ek kan net vir ek kan die Here dankbaar wees omdat ek vir hulle moet dit en toe ek vir hulle moet voel dat vir my as iets van my skouers af. Because van nou gaan ek die droom uitlewe waar God vir my. Want ek dink as 'n mens 'n gawe het, jy moet dit uitlewe. Want die Here gaan vra wat het jy gemaak met my gawe? So wie bemoedig met hierdie sang? I wanna save you from all the bad things. I wanna save you from this world. I've got a plan for your life. I choose you out when you were in your mother's womb. I choose you out 'cause you are my child. I choose you out 'cause you belong to me. I choose you out 'cause I really love you. I choose you out. I choose you out. I choose you out 'cause you are my child. I choose you out 'cause you belong to me. I choose you out 'cause I really love you. I choose you out. I choose you out. I choose you out 'cause you are my child. I choose you out 'cause you belong to me. I choose you out 'cause I really love you. I choose you out. I choose you out. I choose you out 'cause you are my child. I choose you out 'cause you belong to me. I choose you out 'cause I really love you. I choose you out. I choose you out. I choose you out 'cause you are my child. I choose you out 'cause you belong to me. I choose you out 'cause I really love you. I choose you out. I choose
saam. Ja, sommige keer weet mense nie wat aan die gaan nie, maar kyk eens, ek is gevra om minder te praat, but sometimes moet ek net, wow, ons eie krye, ons eie mense, daar is 'n koortjie wat gesê het, baie diep haal in my uit, en ek plant my voet, wow, Esther, wat is Esther? Amen, my begroeting is vanaand. En elk onder hierdie tent is vanaand begroet. En daar die mooie naam Jesus Christus. Ek dink ek wil julle so kortliks vertel. Ek dink ek was ook maar iemand wat net gesing het by singende. Altyd so opgetree, maar my begeerte was altyd deur om op te tree, altyd deur uit te gaan om 'n groot groepe deel te neem, want my begeerte was ek wil die Here vereer in sang. Dit was altyd deur my begeerte. Ek dink dit is nou 2-3 weke terug. Kan ek ook so sing en sy Lauris pas in 'n singend. Ek dink dit terwyl die vroukie na my toe kom, ek dink ek kan ook maar dit so ligtelik opvat. En ek gee maar my nommer en ek gaan aan, ek dink die kool kom deur en sy vra vir my die vraag ding. En ek kan my ook maar ingooi, want dit is toch my begeerte. En die Here het moontlik gemaak op die regte tyd. En ek kan aanskou, ek dink ek was ook maar nie 'n goeie mens nie, maar ek gered deur genade. Ek dink my begeerte was maar altyd omdat ek goed opgegroei het in die ander. Ek dink ons as jong mense, ons maak ons net wat ons wil, ons as mens, ons lewe soos ons wil, dan hou ons die rekening met hierdie God in die ander. Ek dink maar op 'n dag kom hierdie God my pad langs en hy red my, en my begeerte was maar net om altyd deur God te vereer in sang, want dit is 'n gawe wat God vir my gegee het. Ek dink ek kan die gawe kan ek nie so toe vlak in die ander gebruik nie. Ek moet hom gebruik, dis wat God vir my gegee het. Ek moet hom gebruik om mens tot redding te bring, die begeerte te kry om na die Here toe te kom. Ek dink my lewe is in hierdie lied wat ek vanaand gaan sing. Wanneer die strijd te een probleme my kwel, en as die wind my aan en weer kastei, voel ek nie meer om as sy wou te lewe. Hy lig my op vir meer wat ek kon wees. Die Here lig my op, die aardes verleef na wagte. Hy lig my op, om die see weer uit te val. Ik was wanneer ik de antas en leg my op vir meer wat ek kon wees. En as die strijd en storms eers bedaren, ik zie aan wat mij zo veilig draagt. En ik probeer om onze loop te leven. Want hij ligt mij op voor meer wat ik kon wees.
meer wat ek kon wees. Heilig my op die aarde. Is hier weer te ver. Ik was stil wanneer ik zij had. Zij loog mij op voor meer wat ik kon wees. Dieren loog mij op voor meer wat ik kon wees. Hij loog mij op voor meer wat ik kon wees. Wow! En leg me op. En leg me op. Nou, jullie gaan jullie vast zien op de TV. En allemaal wat er is, gaan jullie zien op de TV. Misschien nou niet TV 2 niet. Misschien maar op de TV. Misschien schiet ons een video, dat geeft een video, dat kijkt even op je eigen TV, je eigen tijd, je eigen move. Jullie moeten DVD playen, dat ziet er niet uit. Maar op TV gaan jullie wel zien. Nou ja, iedereen was een laatste. Ons nog 2 zangers wel. En daarbij gaat ons lekker georganiseerd een voertuigje van 1 voertuigje. 1 voertuigje per persoon. En als het dit voor 3 mensen wat een voertuigje kan vinden. Ja, lekker te zien! Ik kan niet verstaan, is dit die vreemde mensen wat zo aan gaan in mans? Was is zo ruim? Dames en heren, bij jou en Jone, van Melissa Schols! Die bares, ek is Melissa Schols. Ek praat die baie liewe. Maar die woord van die Here sê verlustig jou in hom en hy sal gee die begeertes van die hart aan my. Dis vergeet. Satan ya bala bala. Satan ya bala bala. Satan ya bala bala. Jesus ya bula bula bula. Satan ya bala bala. Satan Hosanna, Hosanna, Kuya Bala, Kuya Bala, Kuya Bala, Glory, glory, Hola, Hola, Jesus, Kuya Bala, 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 Satan, Bala, Bala, Satan, Bala, Bala, Satan, Bala, Bala.
Jesus and it's okay. Di na masangit pa may skaralas o paso pa lalya mamaras dito swa. Kaysa obras niya para di manda o may tayaw panimil sa terkyo ara may nito sa nikito so nakapas so dahil trainers ay mama so naman sa ara ay minabraso ay pagkakalak na yan ang ianda os community sa marupas kung tabalin mo makuha katong trails like this one i-awas lumpi ang payato bitagal sa kanalalaki sa iwas sa mistakes that's why sa yakata ko piskalaban sa faith ng pinagaan Sipa ang malaki sa lukwan That's okay Nagkakang ko sa tuhuning mangin Don't you wanna make that money Doesn't beat the way just trust Jesus Let's say it's okay Life's not easy, you gotta be 24/7 on your knees, yeah. It's the only way the devil can be defeated. Step out of that, step back. Doesn't know your time is not there to say your race is young and you're let's go and wave it up or status amber Slide up and down the aisle Sit around with all having fun That's okay Ik zoek aan gangster hills en jullie jonk in prachtig. Down for we celebrate Slide up and down the aisle Sit around with all having fun That's okay When the time goes it's only money But you wanna make that money Doesn't be the way to trust Jesus and you'll see It's Allemaal in de prik staan, gewoon. Allemaal in de prik staan, gewoon. IJsbreker. Oké, dus broeders, maar aan op je gezicht. exercise for your life En nu dat This is an icebreaker die broeders maken. Kijk niet wat ik doe. Schop je schop. Schop je schop.
Skirt just go with daddy, look good. Daddy, look good. Just go with daddy, look good. Asya, no bring it up. Daddy, look good. No bring it up. Daddy, look good. Daddy, just go with daddy, look good. Daddy, look good. This was a little daddy, look good. Asya, no bring it up. Daddy, look good. No bring it up. Daddy, look good. Till I have you to see, but you're not telling your silent for the open up. I look good, okay, you're not telling your silent for the open up. Open up, look good, here we go. Okay, let's